Wat is die eerste area? Is my hart. My hart verteenwoordig my emosies. My emosies. Vir die mans skuif al na omgang, wat se emosionele ding is dit nou? Maar hou vas, ons gaan daarby kom. So, Matteus 15 vers 8, sê Jesus, en hy beskuldig die Jode, en hy sê, hierdie volk eer my met hulle monde, maar hulle harte is ver van my weg. Nou kom ons, lekker, die Jode, nee, sies Jode, julle is maar ver van die Here af. Maar hoeveel keer doen ons nie precies dit nie? Ons dien die Here, want ons is in 'n Christelike kultuur, en is die regte ding om te doen. Ons sing, klap julle hande, al julle volke, maar my hart is nie by die Here nie. My hart is op 'n ander plek. En dis precies waarvan Jesus hierso praat, dat die Here wil jou hart hê. Het die Here jou hart? Het die Here vanoggend jou hart? Nie jou lippe nie, het hy jou hart? En Jesus sê vir die volk, hy sê, hoorie, dit wat julle gee is nie aanvaarbaar nie. Dis nie genoeg om te sê, Jesus. Dis nie genoeg om dit te sê nie. My hart, ek wil jou hart hê. Dis wat ek eintlik wil hê. Die volk het 'n uiterlike skyn van godsdienst gehad. Ouens, ek wil julle mooi vra, ek wil volgende by jou kom pleit. Ons kan nie 'n gemeente wees wat 'n goeie skyn van godsdienst het, maar ons harte behoort nie. Stem julle saam? Kan julle amen sê daarop? So God soek my hart, en ek dink dis 'n belangrike ding. Miskien moet ek 'n tree terug sal net eers hierdie ding sê. God het ons in sy beeld gemaak. As jy bokke dophou, weet ek, bokke doen bok dinge, weet, hulle spring maar rond en skiet hulle, en dan het jy biltong vir die hele jagters. Of beeste, koeie, hulle moe maar, varke oink maar. Weet, maar daar's nie intellek wat hulle 'n bewussyn gee dat hulle 'n verhouding met God kan maak nie. Maar God het ons gemaak met die vermoë om met hom 'n verhouding te hê. Ons is die enigste wese wat dit kan doen. Geen ander wese kan dit doen nie. God het ons so gemaak. En hier is 'n ding van God wat jy dalk nie mag weet nie. Het jy geweet, ons God het emosies? Regtig die ouetjies, ek het net 'n paar. In Psalm sê die Here, hy is verheug. Hy is verheug oor sy mense. Weet jy wat? As ek en jy die Here soek, is hy bly oor ons. Hy is verheug oor ons. Is dit nie 'n wonderlike gedagte dat die Here ook bly is oor ons nie? Wanneer ek probeer en ek staan op, wanneer ek foute gemaak het, ek gaan na die Here toe en ek sê, Here, ek wil dit regmaak, dit maak die Here se hart bly. Ons lees dat die Here is ook tevrede. Hy het 'n tevredenheid wanneer ons sy wil soek en wanneer ons sy dinge soek. Wanneer jy regtig probeer om die Here te soek, daai kere wat jy nee gesê het vir dit wat jy weet die Here wil nie hê in jou lewe nie. Daai ding wat jy by die werk gedoen het wat jy gesê het, hoorie, hierdie is nie reg nie, ek gaan dit so doen. Dit gee vir die Here 'n sin van tevredenheid oor jou. Ons lees ook die Here word kwaad. Ons lees ook dat die Here deur die profeet Jeremia gesê het dat hy smart beleef. Ons God het emosies. Net soos ek en jy. Ek en jy het dit nie en hy het ons so gemaak om emosioneel te kan wees. En daarom moet ek ook my emosie, ek moet in my emosionele leefwêreld, moet ek dit vir die Here gee. Ek moet dit vir die Here gee. Ek moet die Here eer daarin. So kom ek staan eers 'n tree terug. Besef jy vanoggend dat jy te God wat jou ongelooflik lief het. Jy dien 'n God wat so lief is vir jou dat hy jou eerste gestel het toe jy jouself nie kon help nie. Toe jy hom nog nie gesoek het nie, het hy sy seun Jesus Christus aan die kruis laat sterf. Sodat as jy jou vertroue in hom sit, in die Here Jesus sit, jy gered sal wees. Dit het hy gedoen, hy het jou eerste gestel. Sê gou vir jou langs aan die Here het jou eerste gestel. Hy het jou eerste gestel. Ouens, ek is jammer, maar is nie goed genoeg dat ek en jy vir die Here ons broodkrummels gee nie. En ek sê dit vir myself en ek sê dit vir jou. Ek is jammer ouens, maar ek wil jou in die oë kyk en sê as dit is wat jy op die tafel sit, dis nie goed genoeg nie, hoor. Is nie goed genoeg om 'n halfgepoetste, halfgebakte Christenskap vir die Here te gee nie. Die Here het alles vir jou gegee. En daarom moet ek en jou ook alles gee. Ons moet vir mekaar in die oë kyk en ons moet vir mekaar dit ernstig sê. Hoorie, ja, Christenskap is 'n godsdienst van vreugde, van vrede en van tevredenheid. Maar ons kan nie halfgebakte Christenskap gee nie. Ek moet my beste vir die Here gee. Wie kan amen sê daar?
Ek moet my beste gee vir die Here. Ek kan nie die Here wil jou hart hê. Hy wil jou ten volle hê. Hy wil jou hele hart hê. Hy wil nie net 'n bietjie van jou hê nie. Ek het 'n illustrasie eendag gehoor. Ek kon dit self uitgedink het, ook ek kan nie eens onthou nie. Maar van 'n teesakkie. Wie van julle het arm groot geword, dan moet jy maar die teesakkie so hier by die derde, vierde koppie koffie, daai tee so flou, nee, jy kan niks daarmee doen nie. Hy's gekleur, my proe na water. En baie keer kry ek die idee, dis wat ons vir die Here gee. Ons gee vir die Here 'n derde handse, 'n vierde handse teesakkie. Dis ons geloof. Julle ouens, julle moet saam met my stem, dis nie goed genoeg nie. Stem julle saam? Dis nie goed genoeg nie, ek moet beter doen as dit. Wie van julle, ek wil net vir 'n oomblik dink jouself in hierdie scenario in. En miskien was jy al in so 'n scenario. Mans, verbeel jouself, jy's lief vir jou vrou, maar haar hart verkou teenoor jou. En maak nie saak wat jy doen nie, jy kry nie haar hart teruggewen nie. Hoe sal dit voel vir jou? Hoe sal dit vir jou voel? Jy's so lief vir hierdie vrou, jy's so lief vir haar, maar haar hart het afgekoel en sy wil nie meer met jou wees nie. Kan jy dit indink? Sy bly maar net by jou terwille van die kinders. Vrouens, verbeel jouself jy's so lief vir jou man, maar sy hart koel af vir jou. Jy byt eintlik 'n verhouding nie, maar daar's niks meer nie. Hoe voel jy? Dis mos nie lekker wees nie. Verbeel jouself vir julle ouers, verbeel jouself jy het 'n tiener wat jy so lief het, wat jy alles voorgee, en daai kind loop weg van die huis af. Ek dink dis hoe ons God voel, as ons hart koud is teenoor hom. Ek dink dis hoe ons God voel as hy alles vir ons gee en ons so lief het, maar ons stap nog steeds weg. Die Here wil vir oggend jou hart hê. Amen.